Laaste gedagte wat ek met julle wil deel is dat God kom bevestig sy plan so spesiaal ook in sy hart. Die man het gesê, jy sal nie meer Jakob genoem word nie, maar Israel, want jy het teen God en teen die mense stryd gevoer en jy het eintlik het jy volgehou. Die tekst wat ek pas vir julle gelees en die gedagte wat ek klaar vir julle eintlik verduidelik het. Dis dan wanneer Dawid, Jakob, moet huis toe gaan, want Godse plan is baie, baie belangrik in hierdie geval. Hy moet een van die voorvaders wees van die volk van God. Dit is so speciaal, hy word een anker voorvader. As Moses die Torah skryf, dan sê hy, die kinders, die volk van wie? Van die voorvaders wie? Abraham, Isaac, en dan gooi hy vir Jakob hier in daar. Jakob. Nou Jakob se lewe natuurlik weet ons, is dan natuurlik die 12, ek wil nou nie my story hier recht kry, en want anders gaat Wonnie nou nie recht heen. Die tweede en daar, so sy naam het verander, die profesie met waar word, onthou, dat voor hy die naam gekry het, is die definitie van stoei, nog nie gedefinieer wat vergeet in sy moeder se skoot nie. God het gesê, sal nasie, en hulle sal, ek wil amper sê, worstel, hulle moet geskei word. En die oudste sal die jongste dien, wat beteken, ons gaan nie lekker saam bly hier vir altyd nie. Ons is nou wel een tweeling, ons geld is saamwees nie. Ons moet geskei word, want hy moet afgesonder word vir God, moet nou waar word. En daar die stoerij isoleer om van die omstandighede waar is, die plan wat hy gehad het, isoleer om, dat hy besef, nou gaan die stoerij wees met God en met mense. Nou, ek het nou nie tyd, ek sal graag ander saak op julle, ek het nie tyd in vanmorgen gedag, ek sal op 'n ander boodskap sal ek dit bring. Sy naam het verander, hy moet die vader wees van die 12 stamme van Israel, wat uit hom gebore sou word, hierdie sou die anker wees van Israel later, ons weet in Egypte het daar baie dinge gebeur, hulle moes daar orde en struktuur kry, en dan die kostbaarste van alles, hy is deel van die geslagsregister van Christus. Uit hom sou gebore word Dawid, en uit Dawid natuurlijk die nageslagte tot by die Here Jesus Christus, is Godse plan gewees, daar in sy moederskoot was het al reeds daar gewees, hy moet deel wees van die geslagsregister van Jesus, en dan hy moet, ek noem het sommer, maar dit iets, hy moet die naam wat God vir hom gegee het, moet hy ook dra. Soos ons. Ons is die naamdraers van Jesus Christus. As iemand my identificeer in die straat as 'n Christen, waarmee associeer hy my? Nie met die kerk nie, hopelik nie. Hy associeer my as iemand wat gesê het, Jesus Christus, hy is my koning. En ons word onmiddellik geassocieer as kind van God. En ek weet of julle het so beleef het nie, ek het so beleef. Die dag wanneer jy verklaar, jy is kind van God, dan ervaar jy gestoeierij. Dan loop dinge daar aan baie skeef. Nee? Dis ook om so baie sê, nee, wat ons sien die kans vir hierdie story nie. Om kind van God te wees, dan my moeilike saak. Maar wat een voorrecht om die naam van die Here Jesus Christus op my lippe te neem en sê, ek is 'n kind van God, my naam het verander. Ek sal nooit vergeet, toe ek een jong leidtie was daar natuurlijk baie kerke gewees, waarin ons ons self bevind het daar by die school, en iemand hoor van my, hoor ek is nou gedoop, en toe ek al by school kom, sê hulle van my, o, jy is nou gedoop, wat is jou nieuwe naam nou? Het jy nou nieuwe naam gekry nou? Toe sê ek, nee, wat ek weet nie hoe die goed werk nie, want ek was nie geweet van kerk goed af nie. Al wat ek weet is, ek is nou Christen, en miskien moet ek nou die naam van die Here op my leven, dan stel hulle so terug, hier, want hier is al my Holy Joey, want hy is nou kind van God. Maar het was my wonderlik geweest om die naam van die Here op my leven te kan neem, en is deel van die wijse waarop die doel van God ook in ons levens gevestig word. Is dit nie wonderlik te weet, ons is nie vanmorgen toevallig, per ongeluk, in dalk hier nie. God het jou vandag bestel vir hierdie diens. Is dit nie so nie? Jy het nou WhatsAppjes en goedjies gevang, maar iewers het die Here beplan dat jy vandag hier moet wees. Want God het iets om vir jou te sê. Nie van die kansel af nie. Maar daar waar jy sit in jou stoel, het God jou bestel om hier te wees in sy huis. Want hy wil met jou praat. Dis waar ons vashou. Ek wil graag net afsluit met die volgende. En hierdie is Engelse story wat ek in 'n getuienis gehoor het van 'n man met die naam van Don Esken, wat die volgende gesê het. En ek sal nou vir julle het verduidelik, hy sê, addiction, verslaving, addiction is a special kind of hell. Addiction is a special kind
of hell. It takes the soul of the addict and breaks the hearts of the loved ones around you. Is dit nie so nie? En hier is wat ek sê, en dan sê die volgende, hy sê, heading forward is as much more important than what you've left behind. Iewers moet ons wakker word en vorentoe beweeg, en onder andere verwys hy, hy sê, die speeltjie in 'n kar is die kleinste speeltjie in die hele kar. En hy wys van wat verby is. Maar dis nie waarop ons fokus nie. Jy fokus op die skerm van die kar wat aan die kom is. Ek kan nie gaan soos ek gekom het nie. Ek moet loskom van die goed wat my vashou. Die mooiste skrifgedeelte in die hele geskiedenis van Jakob is die volgende. Hy self het verby gegaan, dis deel ek nou vir Esau moet ontmoet, hy self verby gegaan tot heel voor. En toe hy nader aan sy broer kom, met hierdie vrees in sy hart, toe hy nader aan sy broer kom, na hy baie geskenke vir hom gestuur het, het hy 7 keer diep gebuig. En Esau het hom tegemoet gehardloop, want en het hom omhels, en sy hand op Jakob se nek gesit, hom gesoen, en die twee het heerlik saam gehuil daar. Jakob was die verontregte een gewees, het Esau, en God werk in sy hart, en hy neem die vrees by Jakob weg. Vir jare, Jakob, al wat hy hoor is, my broer wil my doodmaak. En hier kom sy broer aan gehardloop en hy soen hom. En hy verheerlik God. En daarom sê hy, breek die kamp op, dat ons verder kan gaan. Dan sê hy, ek sal vooruit trek. En die profesie word waar. Die oudste sal die jongste dien. Boeta, ek sal jou kom beskerm. Loop jy voor, ek sal jou kom beskerm. En sy jou kom dien. Is dit nie kostbaar hoe die Here werk en sy plan werk met allemaal van ons ook waar ons op groot maak, sy naam groot maak sodat ek beweeg vorentoe. Prachtige tekst aan Efesiërs. Efesiërs 4 vers 20 sê, hou dan op in die lewe wat jy vroeër gelewe het. Breek die ou sondige natuur wat in julle met sy sondige begeertes verteer word. Lewe as ek wil net mooi lees. Lewe as nuwe, ek wil te vinnig lees nou. Lewe as nuwe mense, wat as beeld van God geskep is, lewe volkome volgens die wil van God en wees heilig afgesonder. Mag hierdie dag vir jou spesiale dag wees, ons luister aan die stem van die Here, as die Here sê, kom huis toe man, kom huis toe. Vandag is die tyd, dat jy met huis toe kom. Hoop stoei, volhard tot die einde toe. Luister na die stem van God.